Een plek is, jy is hier ge nie gebore nie, maar jy kom van Jagersfontein af. Ja, ek is Jou van ouers het hier groot geword, nê? al twee my ouers het hier groot geword. Ek is in 1942 hier gebore. Okay. En ek het hier gebly tot 1971 toe die myn toegemaak het, toe ek weg en ek bly nou weer wat 14 jaar hier. Okay, nou oom kan oom vir ons 'n bietjie vertel van die besighede van daai tyd? Nou, die besighede was maar ek het nou begin Rabi. Het twee winkels hier gehad van 'n Merwin Joubert. Hy was op 'n stadium in Edgars gewees, vroeë jare. Ja. En dan Leslie se winkel ag en hy was ek kan nie meer onthou hoeveel winkels hy was nie. Van die kerk se winkel. Willie van die kerk se winkel. Willie van die kerk se winkel, ja, maar dit het later van jare gekom. Hy was van Rooyen gewees wat daar waar Tokkielus se begrafnisdienste is. Daar was 'n van Rooyen wat 'n verskriklike groot rokwinkel of vrouensklere gehad het daar. OK. Dan was hier seker 1, 2, 3 kafees gewees waar jy kon gaan sit het, wat 'n jukebox ingehad het en al sulke goed. OK. Oom, 'n bietjie meer vertel van die myn. Hoekom het die myn toegemaak? Hoe lank het oom in die myn gewerk? Ek het gewerk in die myn van 1959 af tot 71 hier. Tjo, lank. En ek reken maar die myne toegemaak as gevolg van die feit dat daar was, ek dink daai jare was die suurdiamante oorstok gewees. En toe in plaas van 'n nuwe myn wat daai oud was, toe het hulle maar Kovien denk toe gegaan waar een industriële diamant was. Oh, oké. Okay. En ik denk dat is maar een grote rede. En wat een diamant was, is in die koningin se kroon? Die Excelsior. Die Excelsior. Ja. En ook een keer in haar kroon nie is in haar staf wat sy het. Die kroon. Nee, die kroon is nie, daar is diezelfde diamant nie. Ja, hy is mos twee gekry, nie? Ja. Ja. Dit is die ene wat in haar staf is. Nou, beroemde mense wat hier gekoop het, ek dink aan Richard Burton. Hy het vir Elizabeth Taylor een van die blauw-wit diamante gekoop. Al Capone, daai ou groot maffia baas ook, hy het ook van die Jagersfontein diamante gekoop. Oké. Okay. So ons diamante is die hele wêreld oor. Ja, ja, kyk, die blou-wit diamante was baie bekend in die wêreld. Ja. Maar baie dankie oom, hoor. So plesier.